Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Deposito's in die bank van die hemel. Reine en onbesmette godsdiens voor God en die Vader is dit: om wese en weduwees in hul verdrukking te besoek en jouself vlekkeloos te bewaar van die wêreld. Jakobus hoofstuk 1 vers 27. Die teer simpatie van ons Verlosser is gewek vir die gevalle en lydende mensdom. As julle sy volgelinge wil wees, moet julle medelee en simpatie kweek. Die weduwee, die weeskinders, die siekes en die sterwendes sal altyd hulp nodig hê. Hier is 'n geleentheid om die evangelie te verkondig, om Jesus, die hoop en vertroosting van alle mense, voor te hou. Wanneer die lydende liggaam verlig is, word die hart oopgemaak en kan jy die hemelse balsem ingiet. 'n Groep gelowiges mag arm, ongeleerd en onbekend wees. Tog mag hulle in Christus 'n werk in die huis, die buurt, die kerk en selfs in die streke hiernatoe doen, waarvan die resultate so verrykend soos die ewigheid sal wees. Dit is omdat hierdie werk verwaarloos word dat soveel jong disippels nooit verder vorder as die blote alfabet van die Christelike ervaring nie. Die lig wat in hulle eie harte gegloei het toe Jesus met hulle gepraat het, "Jou sondes is jou vergewe," kon hulle aan die lewe gehou het deur diegene in nood te help. Die rustelose energie wat so dikwels 'n bron van gevaar vir die jonges is, kon gerig word in kanale waardeur dit in strome van seën sou uitvloei. Die ure wat so dikwels in vermaak deurgebring word, wat nog liggaam, nog siel verkoop, moet bestee word aan om iemand in nood te probeer help. Elke geleentheid om 'n broer in nood te help, of om die saak van God te help in die verspreiding van die waarheid, is 'n parel wat jy vooraf kan stuur en in die bank van die hemel kan deponeer vir veilige bewaring. Liefde, hoflikheid, selfopoffering, hierdie gaan nooit verlore nie. Wanneer God se uitverkorenes van sterflikheid na onsterflikheid verander word, sal hulle woorde en dade van goeie dade geopenbaar word en deur die ewige eeue bewaar word. Deur die verdienste van Christus se toegerekende geregtigheid word die geur van sulke woorde en dade vir ewig bewaar.